Môre maats, baie welkom hier by ons Zoompie se aflewering vir die dag. Ek hoop jy is reg vir oorlog, want ons is mos besig met om te leer van die wapenrusting. Nou, soos julle kan sien, is ons vriend Cham slaggereed. Dit beteken hy is reg vir oorlog. Gaan dit goed, Cham? Ja, Tannie. Nee, dit gaan lekker goed hierso. Is jy reg vir oorlog? Ooh, waar is my swaard, Tannie? Ek wil net slaan. Kap, kap, kap. Genigtig. Goed julle, ek weet nie of Cham nou meer so gereed is nie, maar ons leer vandag in elk geval nie van die helm van verlossing nie, ons leer oor die swaard. Ja, was my swaard dan nie? Nee, Cham, jy gaan leer om die swaard in jou hart te dra. Huh? Ja, want... Nee, man, dan nie. Ja, die swaard waarvan ons leer in Efesiërs 6 is die woord van God. En wat is die woord van God, Cham? Die Bybel? Dit is die Bybel. Ja, maar Tannie, hoe gaan ek dan aan die Romeine kap? Kap, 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 kap. Cham, die vijande wat ons vandag het, is nie meer regte Romeine nie. In die tyd wat ons dink dit is Paulus, vir die Romeine hier geleer het, van hierdie vers wat ons nou vandag gaan leer, het die Romeine die land oorgeneem, nie? So dit, hierdie vers wat ons vandag gaan leer, is in die Nuwe Testament. Dit is nadat Jesus gebore is, sy lewe geleef het, klomp wonderwerke gedoen het, onthou julle, en gesterf het, gekruisig is, en hemel toe gegaan het. En na daardie tyd, het die Romeine die land ingeval. Ja, Tannie, ja. Kap, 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 en Goliath, kap, kap, kap. Net soos een seentjie is Cham baie lief vir oorlog speel. Ja. Maar weet julle wat, ons veg nie meer teen die Romeine nie, maar ons het nog allerhande vijande elke dag. Ek het 'n vijand... Hoe bedoel dan nou? Ja, ek het 'n vijand en my vijand se naam is siekte. Ja, want partykeer is ek siek of my kinders is siek of my mense vir wie ek lief is siek en dan is my vijand se naam siekte. Dan nie soos daai koude ding wat ons nou het. Daai koude ding is 'n regte egte vijand. Wat se vijande het jy nog, Cham? Ai, Tannie, iemand het nou die dag my bottel gegaps. Nee? Alles opgeëet. Ja, dit is iemand wat steel, dan is dit jou vijand. En iemand het nou die dag lelike goed oor my wenkbrauwe gesê. Wie sal nou lelike goed oor jou wenkbrauwe sê, Cham? Ja, dit is wanneer iemand ons hart seer maak, dan is dit 'n vijand, nee? Dit was nie lekker nie, Tannie. O nee, dit is glad nie lekker nie. Maar wat die Bybel ons leer, is dat ons 'n swaard het. Ja. Nou kom ons reg. Nou kom ons reg, nie. So, dit beteken nie dat ons die mens wat hierdie ding vir ons gesê het, nou gaan aanval nie. Nee. Ons kom teen die ding wat ons seer maak. Dit is siekte of boelie of hartseer of... wat het jy nog gesê? Of steel. Ja, en in Romeine 12, hierso in my Bybel, jy het ook ons allemaal Bybel, sê Cham, jy het ook 'n Bybel. Okay. Ja, leer Paulus vir ons in Romeine 12, hierso staan die riglyne van die Christelike lewe. Wat beteken dit, Cham? Dat jy geen idee nie. Nou ja, jylle, dit beteken, hoe moet 'n Christen lewe? Ja, en Paulus gee hier so sommer 'n lang lys van hoe mooi ons met mense moet wees. Want weet jylle, wanneer God in jou lewe is, wanneer jy 'n kind van God is, en Jesus is in jou lewe, dan raak jy so vol van hom, dat jy dit begin uitleef. En dan begin jy dit wys vir die mense om jou. En jy begin die wêreld om jou beïnvloed. En hier in Romeine 12 vanaf vers 9 sê dit presies vir ons hoe ons moet wees. Julle, ons moet hartlike broederliefde wys teenoor mekaar. Ons moet altyd geesdriftig die Here dien. Dit beteken altyd opgewonde, Cham, maar ons weet jy is altyd opgewonde. En dan gaan hy so aan, maar ons vers vir vandag is vers 21, Romeine 12 vers 21. Kom sê dit gou saam met my. Ek sê reg, Romeine 12 vers 21. En dan gaan kyk jy in jou eie Bybel wat daar staan, maar kom ek lees vir julle, hoe staan hy in myne? Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie,
maar oorwin die kwaad deur die goeie. Dink jy dis maklik, Jan? Ach, en jammer, Tannie. Ja, dit kap, is... Niks kap, kap, kap nie. Niks. As iemand my kwaad maak. Niks kap, kap, kap nie, Jan. Die swaard wat jy in jou hand het, is oorwin die kwaad deur die goeie. Dit beteken dat wanneer ons hartseer is of wanneer ons kwaad is, want weet julle wat, die meeste van die tyd wanneer ons hartseer is of wanneer ons bang is of wanneer ons te nagekom is, hoe word ons dan? Kwaad! Ons word kwaad, nee, ek ook. Maar wat sê die Bybel moet ons doen? Moet goed wees, mooi wees. Ons moet die goeie doen. Kom ek sê vir julle wat in die vers, net voor vers 21 is. Dis vers 20, daar staan geskryf. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. Ag nee man. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom bloedrooi van skaamte. Ja. Goed julle, kom ons oefen gou saam met die meisies, Romeine 12 vers 21. Hoor gou of julle dit saam met my kan sê. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad met goed. Nou ja julle, oefen hom hierdie week, totdat jy hom kan in jou slaap sê, of sommer net, as jy wakker gemaak word, dadelik kan sê. En onthou, laat jou liggie skyn. Baie julle! Romeine 12 vers 21 Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad met die goeie.